hoe om stompie toe te pas. Kom ons gebruik die sin, die graad 8's skryf vandag 'n toets vinnig by die skool om onsself besig te hou. Stap 1. Identifiseer elke frase in die sin volgens stompie. S staan vir subject, die graad 8's. V1 staan vir verb 1, skryf. T staan vir time, vandag. O staan vir object, 'n toets. M staan vir banner, vinnig. P staan vir place, by die skool. I staan vir infinitive, om alself besig te hou. Jy kan ook die vraag afvra wat gepaard gaan met elke stompie letter. Subject vra mens wie? Vir werkwoord 1 vra mens wat doen hulle? Vandag is die antwoord tot jou vraag vir tyd. Wanneer? Vir object vra mens wat? Manner, hoe? Place, waar? Laaste, maar nie die minste nie, infinitief. Dit is belangrik om na die om te hier op te let. Die vraag wat jy kan vra vir infinitief is hoekom? Hier is nog 'n voorbeeld hoe jy jou stompie sin kan verdeel. Maklik soos dit.